Chinese regering natuurlijk sy retoriek teen bijvoorbeeld Amerikaners, Japanese, selfs Koreane, heel wat opgeskerp, baie negatiewe propaganda. Ach nee man, dis nou weer spitsverkeer. In die afgelope 4 maande 3 aanvallen was op Japanese en Amerikaners, en dit is eintlik 'n situasie wat voortdurend bly versleg, en uiteindelik wat die uitkomst daarvan is onseker, maar baie buitenlanders wat in China werk, wat sê dat hulle toenemend druk voel, en eintlik ook voel dat die burgery eintlik in 'n groot mate teen hulle opgesweep word. Steeds in China